Welkom bij les nummer 2. Ons gaan kijken naar die oorsig oor die Bijbel. Maar hoekom is het belangrijk om een oorsig oor die Bijbel te hê? Ek dink een mens kan het met hierdie kaart verduidelik hoekom het belangrijk is om een oorsig oor die Bijbel te hê. As een mens in Bloemfontein is en jy wil graag Durban toe gaan, dan weet jy, jy moet omtrent so 6 ure rijden, dus omtrent so 630, 640 kilometer. Naar Johannesburg toe van Bloemfontein is het so 400 kilometer. En van Bloemfontein na Kaapstad so 1000 kilometer, so dit help vir jou om jouself te oriënteer en om een geheelbeeld te kry. Daarom is het ook belangrijk om een geheelbeeld te hê oor die Bijbel. Jy kan jou oriënteer waar jy is. As jy van Moses lees, dan weet jy, jy is in Egypte, die tyd toe die Israelite in slavernij was. En hier is die 10 hoofblokke van die Bijbel. Ons sien die eerste 9 blokke is so half 'n stygende lijn tot na die kruis, en die 10de blok is nie een stygende lijn nie. Hoekom is dit so? Nou, die mense in die Oud Testament het vooruitgekyk na die komst van een verlosser. So die Oud Testament berei ons voor na die komst van een verlosser. En dan die Nieuwe Testament is die vervulling en die volleinding dan van die Oud Testamentiese beloftes. En dan een woord wat baie pertinent in die Bijbel gebruik word, is die woord verbond. Een mens kan eindelijk sê die woord verbond is die gom wat al hierdie blokke by mekaar hou, want God verbind hom aan die mens. Dis die goue draad wat hierdie hele Bijbel loop. Een ander term wat baie belangrik is in die Bijbel, is die term koninkryk. God het gekom, of Jesus het gekom, om sy koninkryk te kom vestig. Kom ons een bykie kyk bykie na die woord verbond. In die Oud Testament kom dit in die Pentateeg, die eerste 5 boeke van die Bijbel, ongeveer 75 keer voor. In die profete ten minste 60 keer. In die psalms ten minste 20 keer. In die Nieuwe Testament, in die Hebreërbrief, word daar baie oor Godse genade verbond gepraat. Daar word ook genoem dat Godse verbond is soos die testament van 'n aardse erflater. Nou ons weet, 'n aardse testament word net geldig as die persoon sterf. En Jesus het gesterf en so die testament, Godse verbond aan ons, kom geldig maak. Ook praat die Hebreërbrief in hoofstuk 9 van die hemel as Godse verbondstent. So sien is 'n baie, baie belangrike term in die Bijbel, Godse verbond, wat soos 'n goue draad hierdie Bijbel loop. Want Godse verbond is eintlik sy manier om ons te verlos. Dit is Godse manier om uit te reik na die mens wat sy rug op hom gedraai het. En ons sien is 'n genade verbond. Hoekom? Want God het die initiatief geneem. Ons het nie vir God gevra om met ons 'n ooreenkoms te sluit nie. God het uitgereik na die mens. Daarom kan ons sê dis eensydig, want God neem die initiatief. So dis eensydig in oorsprong, dit kom van God, maar is tweesydig in werking, want God sluit die mens uit. God wil ons seën en hy wil vir ons goed wees. Kom ons kyk na die term koninkryk. In die Oud Testament, omtrent al die lofliedere in die psalms besing God se koninkryk, sy heerlikheid, sy grootheid. En in die Nuwe Testament, die gelykenisse, begin omtrent almal die koninkryk van God of die koninkryk van die hemel is soos, en dan vertel Jesus 'n storie. En dan ook die Ons Vader gebed staan eintlik bekend as 'n koninkryksgebed. Laat U wil geskied, laat U koninkryk kom. En ook Handelinge 1 vers 3 vertel dat Jesus het voor sy hemelvaart met sy disippels oor die dinge van die koninkryk van God gepraat. En selfs Paulus het met mense gepraat oor die koninkryk van God. Ons sien hierdie twee terme, verbond en koninkryk, is geweldig belangrik en dis onafskeidbaar aan mekaar verbonde. God sluit 'n verbond met die mens, hy verbind homself aan ons as 'n ooreenkoms. Hoekom? Om sy koninkryk te vestig, om vir hom 'n nuwe geloofsgemeenskap te vorm. Kom ons kyk gou na die oorsig oor die Bybel. Die eerste een is voorgeskiedenis, want wat hier gebeur kan ons nie eintlik dateer nie. Ons weet nie wanneer dit gebeur nie, daarom praat ons van voorgeskiedenis. Nou in hierdie tyd
of in die blok nummer 1, was die skepping Godse manier om aan te kondig dat hy met die mens op weg wil gaan. Ongelukkig stel die mens te leer met die sondeval, God moet straf, maar genadiglik spaar hy Noag en sy gesin, maar weer eens sondig die mens deur die bou van die toring van Babel, want die mens wou vir homself eindelijk een naam gemaakt het. So die eerste 11 hoofstukke beskryf hoe die mens sy doel mis. Die rest van die Bybel vertel hoe God met die mens op weg gaan om uit hierdie mensdom vir hom 'n geloofsgemeenskap, 'n familie te vorm. Dan kom ons by blok nummer 2 wat gaan oor die aartsvaders en die slavernij. So God roep vir hom 'n nuwe geloofsgemeenskap deur een man en sy familie te roep en dit is Abraham. Dit is eintlik 'n wonderwerk want Abraham se vrou was oud, sy kon nie kinders hê nie en ook Abraham word geroep uit die heidendom, so God neem die initiatief. Die mens kan nie sê dit is uit sy goedheid dat daar nou 'n nuwe geloofsgemeenskap gevorm is nie. Dit is absoluut 'n wonderwerk van God. En dan is dit die hoofspelers is Abraham, Isaac en Jakob. Soos ek genoem het, Abraham, Isaac en Jakob se vrouens kon nie kinders hê nie, maar 'n wonderwerk het veroorsaak dat hulle wel kon kinders hê. En dan in hierdie hoofstukke sien ons hoe God op 'n wonderbaarlike wyse weggaan om 'n nuwe geloofsgemeenskap daar te stel. So God se verbond, sy goue draad, hardloop reg deur die Bybel. Kom ons by die derde blok, die uittog en die intog. Nou, tussen die laaste hoofstuk van Genesis, wat eindig met Josef, en die eerste hoofstuk van Exodus, is daar omtrent 40 jaar spasie waar die Bybel net weer begin met Exodus. So Exodus begin 400 jaar later, en waar is hulle? Hulle is in Egypte, nou in slavernij. Maar God het nie sy rug op hulle gedraai nie. Hy roep na 400 jaar, roep hy vir Moses om die volk uit te lei. So God het begin om sy beloftes met Abraham te verval. En dan kom ons by die vierde blok, wat die rigters is. Nou toe hulle uit Egypte is, het rigters vir die volk begelei. Die stamme was nog nie baie heg verbind nie, die dinge was nog nie goed geadministreer nie, so die rigters is geroep om regsake beslissings te maak en om die volk te lei. So die rigters is deur God gestuur om te heers oor die volk. Maar het was maar eintlik 'n donker tyd gewees, want baie van die rigters het maar afvallig geraak, hulle het immoreel begin lewe en hulle het nie goeie leiding vir die volk gegee nie en die volk het ander gode begin aanbid. En na die einde van die tydperk was die volk maar leierloos gewees. Eindelijk 'n donker tyd, maar God het nog steeds nie sy rug op sy volk gedraai nie en die verbond het nog steeds gehardloop. Nou kom ons by die vyfde tydperk uit, die Verenigde Koninkryk. Die volk wil 'n koning hê, want hulle het geen leiers gehad nie, so daar het 'n behoefte ontstaan om 'n leier te hê. Maar Samuel het die volk gewaarsku en hy het vir hulle gesê, maar julle het God as julle leier. Die eerste drie konings van die tyd was Saul, David en Salomo. Maar dinge begin onder Salomo effens skeefloop so onder die oppervlakte. God beloof dat David se koningshuis vir altyd sal bestaan. Die dinge wat skeefgeloop is, daar Salomo het met baie ander vroue begin trou, hy het hulle afgode begin aanbid, hy het op sy rykdom staat gemaak en so dinge het maar bietjie begin skeefloop daarso onder sy heerskappy. En dan kom ons by die verdeelde koninkryk en ballingskap. Nou Salomo is eintlik die groot sonnebok, soos ek gesê het. Hy het ander gode begin aanbid, baie vrouens gehad en het op sy militêre mag begin staat maak. Sy ryk verdeel toe in twee, want hy het baie belasting, veral die noordelike stamme, het hy swaarder belas as die twee suidelike stamme. En hy het hulle swaar belas, want hy het geld nodig gehad vir sy bouprojekte. En dit het veroorsaak die spanning tussen Noord en Suid, dat die ryk later in twee verdeel het. Die noordelike koninkryk, die 10 stamme, het as Israel bekend gestaan, en die twee suidelike stamme het as Juda bekend gestaan. En later is die noordelike koninkryk in ballingskap weggevoer. Nou die rede is, hulle het afvallig geraak, hulle het hulle rug op God gedraai en die groot mag van daai tyd Assirië het hulle dan in ballingskap weggevoer. Meer as 100 jaar later is die suidelike koninkryk deur die nuwe wêreldmag Babylon
in ballingskap weggevoer, want hulle het het gewaag om in opstand te kom teenoor die Babyloniërs. En dis ook die tyd toe Jerusalem verwoes is in 586 voor Christus. Nou is die vraag, hoe gaan God sy verlossingsplan met die volk wat nou in ballingskap is uitvoer? En dan kom ons by die 7de tydperk, wat die tydperk in ballingskap is. So ons sien dat in die ballingskap hierdie aanbidding verander, want Jerusalem is verwoes, hulle is nou in die vreemde, en hulle het nou in huise begin aanbid, en die priesters het nou in die huise die mense die skrif begin leer. Nou ook in hierdie tydperk in ballingskap het die Here nie sy rug op hulle gedraai nie, maar hy het van profete soos Esegiel en Daniel gebruik om sy mense weer te sê, maar God is nog by hulle, hy het hulle nie vergeet nie. So Godse verbond hardloop ook deur hierdie tydperk, deurdat hy nie van hulle vergeet nie. Kom ons by die 8de tydperk, dit is die wonderlike tydperk van die terugkeer uit ballingskap. Nou die terugkeer het oor 'n tydperk plaasgevind, daar was drie verskillende groepe wat oor 'n tydperk gekom het, en hulle was vir die eerste keer Jode genoem. Dit kom van die woord Jehudi, wat verwant is aan die woord Juda. En dan sien ons ook dat God bly getrou aan sy belofte, die tempel is herbou en die volk is weer terug in Jerusalem. Nou kom ons by blok nummer 9, dis die 400 stiljare. Nou die rede hoekom het stiljare is omdat daar, omdat nie stil was nie, maar dis die tydperk tussen die laaste boek van die Bybel, Maleagi, en die eerste boek van die Nuwe Testament, Matteus. En tussen die tydperk is daar 400 jaar stiljare waarvan die Bybel nie praat nie. Want die Ou Testament eindig met Persië as die groot wêreldmag, en as ons by Matteus kom, dan is Rome op die troon, hulle beheer die wêreld, daar Herodes regeer oor Palestina, hy is nie uit die stam van Dawid nie, die wêreldtaal is Grieks, so dat geweldig baie dinge in daai stiljare plaasgevind. Dit is die tyd dan tussen die Ou en Nuwe Testament, so baie skuiwe het plaasgevind. Kom ons kyk bietjie na van daai skuiwe, ek noem het sommer dekorskuiwe. Daar was politieke skuiwe, kulturele skuiwe, geografies, godsdienstig en taalskuiwe. Op politieke gebied het die wêreldryk Persië sy mag verloor, en die Griekse ryk met Alexander het die wêreld beheer. So die wêreldmag het van oos na wes verskuif, en na die Griekse ryk het die Romeinse ryk beheer van die wêreld geneem. En die Griekse kultuur het in spite van die Romeinse oorheersing toch gefloreer. Daar was gymnasiums gebou, theaters, stadiums, die argitektuur het die Griekse leefstyl gereflekteer. Die baie Jode het in Alexandrië gebly en hulle het ook Grieks begin praat. So daar was 'n behoefte gewees om die Ou Testament, wat in Hebreeus geskryf was, in Grieks te vertaal, en die Nuwe Testament is dan ook in Grieks geskryf. Geografiese skuiwe. Daar was 'n Joodse diaspora gewees, want daar was vrede gewees van Rome. Ons nou praat van Pax Romana, daar was goeie padvervoer gewees, mense kon oral reis, daar was vrede, so dit was maklik gewees om te reis, en daar was baie Jode wat in Alexandrië gaan vestig het, hulle het Grieks gepraat, en hulle het in sinagoges aanbid. Maar in daad het Rome Palestina beheer, en hulle het Palestina in drie dele verdeel, Galilea, Samaria en Judea. So dit was die geografiese skuiwe. Op godsdienstige gebied het daar ook baie skuiwe plaas gevind. Baie Joodse groeperinge het ontstaan, want hulle het nie gehou van die Griekse kultuur wat op hulle afgeforceer is nie. Daar was die Fariseërs, ons ken hulle goed, baie konservatief, omtrent 6000 van hulle in die tyd van Jesus. Die Sadduseërs was bietjie meer liberaal en polities georiënteerd, maar hulle het nie geglo in die opstanding en aan engele nie. Die skrifgeleerders was maar 'n leke groep, maar hulle het hulle verdiep in die wet van Moses. Die Zelote, hulle het die geloof van die Fariseërs aangehang. Hulle was die politieke aktiviste wat teen die Romeinse oorheersing gekant was. Dan was daar die Esseners, hulle was maar 'n Joodse sekte groep wat so op hulle eie gebly het by die Dooie See by Qumran, en daar is ook die Dooie See rol is ook daar naby gevind. Taalskuiwe. Die Ou Testament was in Hebreeus en gedeeltes is in Aramees geskrywe, en later sien ons in hierdie tydperk tussen die Ou en Nuwe Testament het Grieks die wêreldtaal geraak.
So sien God die wereld toneel so voorbereid dat die evangelie vinnig kon versprei. Daar was goeie padnetwerke, daar was een taal wat allemaal kon verstaan, Grieks, en toe Jesus kom was die wereld voorbereid gewees vir die evangelium vinnig te kon versprei. Sien ons die Nieuwe Testament. Nou die Nieuwe Testament bestaan uit 27 boeke, die Oud Testament uit 39, en hulle is eindelijk allemaal feitelijk voor 100 na Christus klaargeskrywe. Hulle kan so ingedeel word. Ons het die eerste vier boeke wat ons die evangelies noem, het beteken goeie nuus. Dan het ons die handelinge van die apostels, ons het die 14 briewe van Paulus, dan het ons die algemene briewe, dit is die 3 briewe van Johannes, die 2 van Petrus, en dan ook van Jakobus en Judas, en dan het ons Johannes' visioene, die boek van Openbaring. So sien die goue draad van die verbond het recht hier gehardloop tot by Christus as 'n bevestiging dat God het sy verbond gestand gehou. Hy het kom vervul in Christus Jesus en vir ons die koninkryk gebring en ons kan onsself kinders van God noem en deel wees van sy wonderlike koninkryk.